En welkom bij graad 12 Dramatische Kunsten examenherziening. Zoals ik gesê het, my naam is Lancelot August en hier die herzienings om theater te skep wat een of ander vorm van sociale en vandaag handel ons specifiek in die gedagte the play text as we call it in English wat ons gaan handel is Kana I Go Huis Toe en dis geskryf deur Adam Small se produksie van Kana I Go Huis Toe word as een juweel in die Afrikaanse literatuur en in Afrikaans wat in 1960s geskryf is in die toneelstuk handel oor Kanna, die grootmaakkind van Makit wat 'n arm vrou uit die werkersklas uit Kanna se aanneemouers basis wat gebeur is hulle sien sy potensieel raak en hulle moedig hom aan om 'n opvoeding te kry en om te ontsnap uit die onderdrukking in Suid-Afrika en dis sukses. Hy presteer natuurlik bo verwagting, maar in die buiteland. Verkiet vir sy vriende en vir sy familie word sy te regeer 'n simbool van hoop en die produksie wantel om die afwagting handel letter is toe was ek spesifiek dan kyk ons na Kanna I Go Huis Toe en sy skakels na epiese theater toe want dit is belangrik vir jou eksamen wanneer jy 'n vraag oor Kanna I Go Huis Toe gaan beantwoord. En dan doen ons ook 'n bietjie van 'n karakterontleding van Kanna en Makit van hulle twee van die hoofkarakters. Daar is natuurlik baie ander karakters in die toneelstuk, maar hulle karakters en hulle karaktereienskappe en die en baie van die spanning kom van hierdie twee spesifieke karakters af. Dan sluit ek ook af met 'n klein bietjie van 'n klein bietjie raad, jammer, Afrikaans is nie my eerste taal nie. 'n Klein bietjie raad oor hoe 'n vraag te hoe om 'n vraag te beantwoord in die eksamen wanneer dit by betrek. So without any further ado, ons gaan 'n kundige agtergrond van die gedig. Kanna I Go Huis Toe was in 1965 gepubliseer. Dit is deel van 'n trilogie van tonele wat deur Adam Small geskryf was. Die eerste een was Klein Katie wat gepubliseer was in 'n boek Windroos en dit was in 1964 en dan ook Kanna I Go Huis Toe en dit word in 60er gepubliseer ook in dieselfde jaar en dan Kanna I Go Huis Toe was daarna in die volgende jaar gepubliseer en dan is daar ook twee gedigte wat deel vorm van die letterkundige agtergrond waar hierdie produksie betrokke is en dis Kolato Sing wat gepubliseer was in Kitaar My Kruis in 1961 en dan ook Waar Is Moses ook in 'n bundel wat in 1963 gepubliseer word. Julle sal kyk of julle sal raak sien dat alles dit omtrent in dieselfde
tijdperk plaatsgevonden heeft. En dat was ook dezelfde tijd wanneer, in Engels noemen we dat die. Jo, hoe kan ik dit nou niet onthouden? Nie? it's the Group Areas Act in Afrikaans, in English, waar mensen geforceerd was om naar andere plekken toe te trekken. Soos District 6 en allerlei plekken. Hulle moes District 6 verlaat. Dis ook wanneer Suid-Afrika 'n Verenigde Staat geword het, 'n Union. En dit word ook deur baie geken as die amptelike begin van apartheid. So is moontlik dat Adam Small hierdie Moses motief hierdie religieuse temas begin handel het, omdat hy wou 'n verwagting skep dat God of een of ander religious figure vir mense sou help om deur die injustices van apartheid te kom. So nou kyk ons 'n bietjie na Kana as 'n voorbeeld van 'n Moses figuur. Dit word gehighlight in die toneel waar Makit sê Kana, hy het so 'n goeie kop, hy's slim. Hy gaan 'n groot man word hierso onder ons mense. So mense gaan opkyk na hom toe as gevolg van die aantal intellek wat hy het. Dan gaan ons beter lewe, ja. Want ons het maar swaar gelewe. En as jy jou teks wil kyk waar jy dit kan kry, ek dink jy gaan dit op bladsy 19 kry. Ek het 'n nota gemaak daarvan. So, ek het 'n bietjie van 'n tabel opgetrek wat lyk na die ver wat aandui wat die vergelykings tussen Moses en Kana is. Met betrekking tot onderdrukking. Moses in die Bybel, as jy die Bybel ken, Moses was 'n leier van die Egiptiese volk, whereas Kana in die Suid-Afrikaanse konteks, hy was verwag om mense uit onderdrukking te lei as en die onderdrukking was as gevolg van apartheid en ook armoede in Suid-Afrika. In terme van kenmerke, Moses het gehakkel en het moord gepleeg. Kana, ek dink het ook gehakkel. Maar ook hoe hulle twee vergelyk is dat of hoe hulle dieselfde is dat Moses of Kana hy blink nie om te gee nie. Hy blyk nie om te gee nie en ook hy is verskeerd oor wat om te doen. Julle sal onthou in die toneel Kana verkeer Kana kom eens terug huis toe wanneer Makkie dood is en die aanduiding die feit dat hy so lank gewag het is 'n aanduiding van die konflik wat hy binne in hom gehad het, maar ek gaan 'n bietjie later in die sessie daaroor handel. En as gevolg van en ook in met betrekking tot leierskap, Moses was 'n leier van die volk en hy moes hulle uitlei en verlossing bring. Whereas Kana, hy moet ook sy mense uit die onderdrukking lei, soos ek genoem het, is apartheid en armoede in Suid-Afrika. Kana het uitgestyg bo sy omstandighede en dit was as gevolg van die feit dat hy slim was en geleerdheid gekry het in die buiteland. Hy het ook dus die vermoë om hulle na 'n beter lewe toe verlei as gevolg van die geleerdheid wat hy gekry het. En die titel van die toneel kan hy gooi so dit stel die verwagting dat hy terug gaan kom. Onthou ek die doel van hierdie sessie is om vir jou as matriekleerling die toneel te leer nie. Dit is net hersiening so. Dis hoekom ek nie baie diep handel nie. Ek raak net aan belangrike eienskappe of belangrike afdelings met betrekking tot die verhoogstuk sodat jy daarom net na
jy 'n video, een van hierdie video's gekyk het, sal jy daarom 'n vraag oor kan hy kwais toe kan beantwoord en daarom 'n goeie punt kry. So nou kom ons nou 'n bietjie by die bou van die drama. Kan hy is 'n agronologiese drama en dit beteken dat dit volg nie die tradisionele dramatiese boupatroon nie. So dit is die gewone begin, middel, einde, klimaks, al die dinge wat jy gewoond is wat uit 'n tipiese storie moet kom nie. Daar is geen kronologiese tydsverloop en storielyn nie en dis baie ongestruktureerd in sy samevoeging want daar is belangrike momente gebeure en gesprekke in sewe episodes. Kaneko Aisu maak ook gebruik van wat genoem word 'n montage effek of 'n montage in Engels. Dis soos 'n samesyn van verskeie images noem hulle dit in Engels. Ek is jammer, my Afrikaans is so pateties. Dit begin en dit eindig. Jy sal onthou in episode 2 en ook in episode 7, dit begin en eindig met Kana se terugkoms vir Makit se begrafnis. Kana word eers fisies teenwoordig in die laaste gedeelte van episode 7 as hy by Makit se kus staan. En die res van die drama word in Kana se gemoed beleef. Die karakters is almal visioene. Jy hoor stemme. Maar die feit dat die karakters visioene is, dit het geen invloed op die verloop van die drama nie, want alles het reeds gebeur. So kan dit so basies kyk kan terug. En ook daar word nie 'n realisties en logies gemaak van ruimte nie. Nou kom ons by die epiese elemente en ek gaan 'n bietjie handel oor algemene epiese elemente soos geken deur Bertolt Brecht en jy weet daai tipe mense laat ek net gou by my notas uitkom sodat ek nou nie heeltemal onsin praat nie. Ek scroll gou hier die my dat word dis amper daar. Daar is 'n bietjie die moderne epiese teaterbeginsels van 20 eeuse dramaturge soos Brecht, Wilder of Wilder en Miller. Jy sal weet van epiese teater is daar baie gewild word daar gebruik van 'n dubbelering van karakters. Dit beteken dat een akteur sal meer as een karakter speel. Daar's ook baie die klank en beligtingseffekte. Ek weet dat Bertolt Brecht het altyd geglo dat daar een beligtingstaat op die verhoog moet wees. Maak nie saak wat se tyd van die dag of nag dit is nie. Dit is net een algemene wit beligtingstaat. Ook daar is nie realistiese dekor soos 'n tafel byvoorbeeld op die verhoog kan dien as 'n huis, dit kan doen as 'n stoel en al daai tipe goed. Dat's simultaan tonele, dit beteken dat in een kant van die verhoog gebeur een toneel terwyl op die ander kant van die verhoog 'n ander episode vind plaas het, vind gelyktydig plaas en epiese teater gebruik ook die invoeging van sang en vers. Daar's baie wat jy noem in Engels chorus work. Daar's ook dinge soos gesprek verbye gesprek, soos ek praat oor die feit dat ek nou net 'n toebroodjie gehad het wat 'n gekookte eier en mayo op was en dan is daar ook dan is daar 'n ander karakter op die ander kant van die verhoog wat
oor iets anders praat, maar die twee karakters hulle interact eintlik met mekaar. Dat's ook die dialoog met die alter ego wat jy gereeld hier so in Kanaiko huis toe eintlik sien. En dan ook die verdeling van die handeling in 7 episodes. Dis meer spesifiek vir Kanaiko huis toe. Die hele toneelstuk is bestaan uit 7 episodes. So daar is 'n paar epiese elemente met betrekking tot Kanaiko huis toe. En dis die vervreemdingseffek wat theatertegnieke gebruik word om die gehoor te distansieer van die aksie wat in die toneelstuk plaasvind. En hoe dit gebruik word in Kanaiko huis toe is dat die gehoor word intellektueel betrek en nie emosioneel nie. En die voorbeeld wat daar gebruik word is episode 6 waar die gehoor die neutrale onpersoonlike besluitnemende regter word. En dan ook die plek word nie realisties uitgebeeld nie. So omdat dit nie realisties uitgebeeld word nie, kan die verhoog die gehoor nie 'n emosionele koneksie met daardie plek skep nie. Ek hoop julle verstaan dit. En dan word daar ook die sonifikasie gebruik en hoe dit gebruik word is dat die geskiedenis word nie realisties uitgebeeld soos in realisme nie, want onthou ons handel nie met realisme hier nie. Ons is besig met epiese teater en die play of die verhoogstuk het geen direk verband met distrik 6 of apartheid nie, maar dis meer eintlik universeel. Dit praat van die verhaal van die armes, praat van die verhaal van die eenvoudiges wat altyd daar sal wees en hoe hulle wag vir verlossing. Nou kom ons by 'n karakterontleding spesifiek van Kanne, want Kanne is die hoofkarakter. Ja, ek wil net gou sien hoeveel punte daar op hierdie spesifieke slide is. So daar is konflik binne Kanne en dit is gesien reg deur die verhoogstuk. Die konflik binne Kanne, dit lê in die stryd tussen sy liefde vir sy mense en sy begeerte om as intellektueel iewers tuis te voel. Hy het sy familie lief en al het hy sy familie lief, kry hy skaam vir die armoede waarin hulle lewe. En die dilemma binne in hom kom basies van die plek van gaan hy huis toe kom of gaan hy huis toe gaan? En as ek dit moet ontleed, is daar 'n verskil. Wanneer hy huis toe kom, beteken dit dat daar is dalk die intensie dat hy daar gaan bly en huis toe gaan is meer van net 'n algemene besoek. En dan ook Kanne se verskeerdheid, die konflik en sy buitestanderskap word veral gedramatiseer deur telefoongesprekke en selfgesprekke wat dikwels plaasvind reg deur die 53 die 35 blaaie van teks. As jy dit gelees het, hopelik het jy die verhoogstuk gelees en ek het dit gelees. Telefoongesprekke en selfgesprekke vind gereeld plaas en ook onthou toe ek gepraat het van die elemente van epiese teater, die gesprek met die alter ego, dis wat hier plaasvind, dis wat ons hiervan praat. En dan ook, daar's twee karretjies episodes wat ook gebruik word om Kanne se verskeerdheid en buitestaanskap te dramatiseer. Ook Makiet 'n baie belangrike karakter. Die drama oorheers eintlik deur Makiet. Makiet is die tragiese figuur in hierdie toneel. Makiet gaan dood en dit ontstig baie emosies in Kanne. Makiet is Kanne, Kitty en Bikkie se ma, soos julle sal weet. Sy's 'n ou vrou, sy's half blind en sy's in 'n rolstoel. Sy's 'n goeie mens wat alles vir haar kinders opoffer. Veral vir Kanne wat haar wealthy kind is of haar grootmaak kind is. Sy het obviously 'n swaar lewe gehad, maar sy bly altyd glo dat God goed is vir hulle. Daai woorde gebeur of daai woorde word baie herhaal in die gedig. Nie in die gedig nie, in die toneelstuk jammer. Eintlik die herhaling van teks
kom voor reg deur die verhoogstuk en dit kan jy invoeg as jy moet argumenteer oor die struktuur van die verhoog. Wat beteken dit dat teks gedurig herhaal word? In episode 2 alleen sê amper al die karakters God is goed vir hulle. Sy wag vir Kana om na hulle terug te keer en sy probeer altyd Kana se houding regverdig. Uiteindelik slegs deur haar dood is dit dat Kana wel huis toe kom. So, dis nou 'n bietjie van 'n karakterontleding oor Makit en Kana, die tragiese figuur wat Makit is en die hooffiguur wat Kana is. So, laastens handel ons net gou oor die tipe vrae wat gevra kan word. In afdeling A van enige dramatiese kunste vraestel, vra hulle altyd vir jou oor die 21 21ste as dit nou die 21ste of die 20 ja, the 20th century theater movements of die theaterbewegings van die 20ste eeu en daar gaan jy altyd 'n opstel tipe vraag moet skryf waar jy moet verwys na die theaterbeweging wat jy gestudeer het as ook die die verhoogstuk wat jy mee gehandel het en dis obviously een van die verhoogstukke. Al wat jy moet onthou is maak altyd gebruik van maak verwysing na die tegnieke wat gebruik word in epiese teater. Jy moet dit ken, jy moet kan verstaan. Die eksaminator of die persoon wat jou vraestel merk moet kan sien dat jy verstaan wat epiese teater is. Dan kom jy in met die ontleding van Kanaiko huis toe, die elemente van die verhoogstuk, die struktuur of die bou en ook 'n bietjie van 'n karakterontleding en dit sal maak tot 'n volmaakte opstel wat jy 'n goeie punt vir gou kry. Hoekom? Want 1, jy weet wat die tegnieke van epiese teater is en nommer 2, jy weet hoe om die verhoogstuk te ontleed volgens die storie, die elemente wat daarin gebruik word, die elemente van epiese teater, die struktuur en die bou, as ook die karakters en hulle wat ons in Engels noem journeys. Dit bring ons na die einde van vandag se sessie. Ek hoop julle het dit geniet. My naam is Lance Lau August en dit was graad 12 dramatiese kunste eksamenhersiening en dit was aangebied deur the Amakhawe Collective, 'n nie-regeringsorganisasie teater vir so 'n aanbied tot 'n volgende keer.